Watter gees het jy en watter gees soek God? So ek het 'n sekere gees. Ek het dalk 'n jaloerse gees. Ek het 'n selfsugtige gees. Ek het 'n gees wat kwaadlik neem. Ek het 'n gees wat wil vergeld. En wat se gees soek God? Psalm 51 vers 19. Die offers van God is 'n gebroke gees. Ons het nou baie eienskappe gesien. Nou moet hierdie sin begin sin maak. Hierdie vers begin sin maak. Want ons lees hom baie keer. Dan sien ons die offers van God is 'n gebroke gees en dan dink ons, ja ja, gaan net aan. Maar soos ons nou gesien het, die eienskappe van 'n gees, 'n mens se gees, is byvoorbeeld om jaloers te wees. Is byvoorbeeld om te verlang. Is een van die eienskappe om gebroke te wees, om stikkend te wees, om niks meer in te hê nie. As jy vir daai gees 'n opinie vra, dan sê hy is niks. As jy daai mens iets aandoen en jy verwag hy gaan jou weerstaan, is daar niks. Want hy's gebroke. Hy's stikkend. Hy kan nie meer nie. Nou wat sê Vader? Dis die gees wat ek sê. Die offers van God is 'n gebroke gees. 'N gebroke en 'n verslae hart sal U, o God, nie verag nie. So 'n gebroke gees sal hy nie verag nie. 'N trotse gees sal hy weerstaan. Wat 'n trotse gees? Is trots op jouself. Ek het bereik. Ek is slim. Ek kan. Ek weet hoe. Waar is God se plek? Daar's nie plek vir hom nie. Waar is jou plek in 'n gebroke gees? Daar's niks. Jy sê net, daar's niks meer vir my nie. Ek het 'n gemors van alles gemaak. Dis stikkend. Jesaja 57 vers 15. Want so sê die Hoë en die Verhewene wat in die ewigheid woon, dis waar God woon, hè. Heilig is sy naam. Ek woon in die hoogtes en in die heilige plek en by die verbryselde en nederige van gees. Dis waar hy bly. Hy bly in die hoë plekke. Hy bly in die heilige plekke en by die gebroke gees. Dis waar hy tuis is. Dis waar hy wil wees. Dis waar hy pas. Om te laat herlewe die gees van die nederiges en te laat herlewe die hart van die verbryseldes. Want ek sal nie vir ewig toos en nie vir altyd toornig wees nie, want die gees sou voor my aangesig versmag en die siel wat ek self gemaak het. Hy het die gees gemaak. Hy is die argitek. Hy het dit beplan. Hy weet hoe dit werk. En die gees was nooit bedoel om jaloers te wees nie. Die gees was nooit bedoel om trots te wees nie. Of nederwaardig of inhalig. Dit het als gekom as gevolg van die sondeval. En wanneer daai goed in 'n mens se hart is in jou gees, dan's God nie daar nie. En daarom soek hy 'n verslae, 'n platgeslaande, afgebreekte gees. Iemand wat nie kan verder nie. Iemand soos Petrus wat in die see insink en sy arm uitsteek en sê, red my, ek sink. Ek kan nie op die water loop nie, dis vir my te moeilik. Maar iemand wat op die water kan loop, reik nie sy hand uit na Yeshua en sê, red my nie. Hoekom? Want hy kan op die water loop. En baie keer in die lewe dink ons, ons kan op die water loop. En ons loop, volgens ons self. En dan gebeur daar dinge met ons, om ons gees te verslaan, om hom te breek, so dat ons kan sien, maar dit is nie reg nie. My trots is verkeerd. My bravade is verkeerd. My sê, my belangrikheid,